Welkom by vandag se les oor die groepe bevoegdhede wat suksesvolle werknemers definieer. In elke werkplek, of dit nou in besigheid, gesondheidsorg, ingenieurswese of onderwys is, help hierdie kernkenmerke individue om te floreer en betekenisvol tot hul organisasies by te dra. Bevoegdhede is 'n kombinasie van vaardighede, kennis en gedrag wat werknemers in staat stel om hul werk effektief te verrig. Hierdie bevoegdhede word tipies in 5 sleutelkategorieë gegroepeer wat noodsaaklik is oor verskeie industrieë. Tegniese bevoegdhede sluit die werkspesifieke vaardighede en kennis in wat nodig is om spesifieke take uit te voer of spesifieke gereedskap en tegnologieë te gebruik. Kommunikasievaardighede verwys na die vermoë om inligting duidelik oor te dra, aktief te luister en met ander saam te werk, wat noodsaaklik is in die werkplek. Interpersoonlike vaardighede omvat vaardighede wat verband hou met spanwerk, konflikoplossing en die bou van verhoudings, wat noodsaaklik is vir 'n harmonieuse werksomgewing. Probleemoplossingsvaardighede beklemtoon die belangrikheid van die ontleding van situasies, kritiese denke en die ontwikkeling van effektiewe oplossings vir uitdagings. Persoonlike vaardighede bestaan uit eienskappe soos selfmotivering, aanpasbaarheid, betroubaarheid en tydsbestuur. Ten slotte word suksesvolle werknemers gedefinieer deur 'n mengsel van tegniese, kommunikasie, interpersoonlike, probleemoplossings en persoonlike vaardighede. Hierdie bevoegdhede is noodsaaklik vir hul groei en die sukses van die besigheid.